Jeremia, die man van die Here, 40 jaar harde pad, maar 40 jaar getrouw. Profeet geroep in die tijd van koning Josia, 626 voor Christus. Al die pad voorbij tot bij die val van Jeruzalem, die grootste tragedie ooit, wanneer die stad van God vernietigd wordt door die Babyloniërs in die jaar 587-586 kant toe, voor Christus. En zelfs daarna blijft hij in die stad aan en wordt hij uiteindelijk weggevoerd samen met vluchteling Israëlieten naar Egypte toe. Ons leidt aan bij die man wat dag voor dag moest leren om samen die paarden te hardlopen. Jeremia 12. Dit heeft die Here van hem gevraagd. Om niet net in een veilige land veilig te wees nie, maar om bij die dichte bossen van de Jordaan die man van God te wees. En dit is Jeremia, bij wie ons vandaag aansluit sy profetie in die tijd van koning Josia. Want ek wil graag, omdat hierdie boek met sy 52 hoofstukke, versgewijs die langste boek in die Bijbel, wil ik graag samen met jou net zulke ingrepen maken. Laat ons net een goede oorsig het waaroor dit handel. En ek wil aansluit bij koning Josia, en met name het ek sommer net gedink, ek kon ook die kronieke deel vat, maar bij 2 Konings 22. Ek het verlede keer gesê dat koning Josia koning geword het na 57 jaar sy goddeloosheid en godloosheid. Sy opa Manasse en sy pa Amon was skrikwekkend. Ek meen, Israëlieten onthou dit as van die meest goddeloosste konings, waarschijnlijk die twee, Manasse en sy seun Amon. Amon was net 2 jaar lang koning, toe word hy vermoor. En toe moet die jonge Josia op ouderdom 8 koning word. En ons lees dat hy in 2 Konings 22, dat hy 30 jaar lang regeer het. Ons kan het dateer, die jaar 640, 639 voor Christus ongeveer, wordt hy koning, en hy sterf in die jaar 609, wanneer hy dier die Farao en sy magte daar by die Jezreel vlakte doodgemaak word in 'n oorlog. Goed, en ons leer dat hij gedoen het wat reg is in die oë van die Here en die pad van zijn voorvader David geloop het. Trouwens, ik wil waag om te zeggen, hij was die meest godvreesende koning wat Israël ooit opgeleverd het. Ja, David ook, en hij die pad gegee, maar David was meer bekend voor zijn goede belijdenisse, hoe die Here hom vergewe het. Ja, David heeft ook die Here se hart bly gemaakt, versta my nie verkeerd nie. Sjo, maar David het ook merrily gesondig, soos iemand een keer gesê het, en daarna verskriklike belydenisse gehad. Die jong koning Josia het die pad konsekwent geloop. In die 18e jaar lees ons dat hy sy staatssekretaris stuur, en jy kan die verhaal lees, ek haal sulke grepe uit 2 Konings 22 aan, onder andere naar die tempel toe om die tempel van Jerusalem op te gradeer en dit op standaard te kry. En dan als sy secretaris daar kom, met die naam Safan, en ons sien ook, ek het nie nou tyd om in hierdie reeks daarby stil te staan nie, maar Safan, sy nageslagte bly ook nog leiers in Jerusalem, ook in die tyd van Jeremia, en nog steeds godvreesend. En dan sê die hoofpriester Hilkia vir Safan, hierdie geweldige woorde vers 8, 22 vers 8, ek het die wetboek in die huis van die Here gekry. Vir 57 jaar was Godse wet weg. Jy moet onthou, hulle die tempel ontaard, ons sal nou sien in Jeremia 7. Hulle die tempel verander in een plek van hoereerderij. Letterlik, sal ons sien in Jeremia 7, het mannelike tempelprostitiete vir Asherah in die tempel geslaap. Jy kan het nie glo nie. En daar was een Asherah paal, gaan ons nou sien in hoofstuk 23, in die tempel opgericht, dis een van die kananitiese godinne. En die god Baal, die donderweergod van die kananiete, is daaraan bid. En al het Josia godvreesend opgetree, was Godse wetboek weg, en ons vermoed, ons is vandag amper 100% oortuig, dit is gedeeltes van die boek Deuteronomium, of die hele Deuteronomium. Want die hervormings wat hy deurvoer, is duidelik geskoei op Deuteronomium. So wat hy sê, terwyl ons die tempel restaureer, het ons die boek Deuteronomium ontdek. Hulle het nie eens geweet daar so'n boek nie. Is dit nie verskriklik nie? Dis soos wat Joshua
in Josua 24, als die volk sê, ek in my huis sal die Here dien. Onthou jy die bekende vers 15 woorde? Dan jy net aanblaai naar die Rigtersboek, net naar Rigters 2 toe, net die volgende boek, dan staan daar Josua het gesterf, en, en al die leiers van sy tyd het gesterf, die volgende generatie het nie die Here geken nie, hulle het nie geweet van die magtige dade van die Here nie. Dit is moontlik, als daar niet een Jeremia aan die huis is, en een koning Josia op die troon is nie, dat de volk godloos kan raak. Inderdaad, nou ontdek hulle Godse woord, Godse boek, Godse wet. En die hoofpriester gee dit vir Safan, en Safan gaan lees dit, en hy vat het naar die koning toe, en ons lees in vers 11 van 2 Konings 22, dat die koning dit gelees het, en hy het sy kleren geskeur, as een teken van die berouw, en hy het allemaal bij mekaar geroep, en gesê, ons voorvaders was ongeoorsaam aan die eise van hierdie boek, en het nie gehandel nie. Nou soek hy raad, nou soek hulle een man van die Here, of iemand wat hulle kan leiding gee daar in Jerusalem. En dan kry hulle een vrouwelike profetes, Gilda, waar die Engelse naam Hilda vandaan kom. Ja, ons lees in vers 14 en verder, en hulle kry haar daar in Jerusalem, en dan sê sy, sê vir die koning, alles wat in die boek staan, zal gebeuren. Maar die koning, Josia, zal dit uitgespaard worden. Hij zal in vrede leven. En dan het ons in hoofdstuk 23, 2 Konings 23, die super hervorming. En dat is belangrijk, want hier is die context waarbinnen Jeremia preek. Dus kom ons hier die achtergrond. Dus kom ons Bijbelskool hou, zodat ons Godse woord in verbanden kan lezen en die kolliekies kan connecteren. Ons lees nou in 2 Konings 23. Vanaf vers 4 in detail, jy moet die hoofstuk gaan lees. Wat er skrikwekkende afgoderij koning Josia nou moet uithaal. Ek lees in vers 4 bijvoorbeeld, koning Josia het aan die hoëpriester Chilkia, aan die priesters net onderom en aan die drempelwacht opdracht gegeven om die tempel van die Here te reinig, om al die goed verbaal en Ashera daar uit te haal, die twee afgode. Kan jy dit glo? Afgode se standbeelde en gemors is in die tempel van die Here. Hulle moest dit verbrand buiten Jerusalem op die gelyktes langs die Kedron. Josia het die afgodspriesters afgesit wat die konings van Juda aangestel is en die offers wat gebring is op al die hoogtes in die stede en in die omgeving van Jerusalem. Hy het einde gemaakt aan die wat geoffer het vir Baal en vir die son en die maan en die diereriem en al die andere hemellichame. Hy het die Ashera uit die huis van die Here laat bring en het by die Kedron spruit fijn gestamp. Hoor nou vers 7, hy het die mannelike prostitiete se kamers by die huis van die Here laat afbreek, waarin die vrouwe kleren geweef het vir die diens van Ashera. Is dit nie verskriklik nie? Die ouens het die tempel gebruik as plek van hoereerdery vir die afgode. En so gaan het aan, jy moet die hele hoofstuk lees. Nogtans vertel die einde van 2 Konings 23, dat het niet Godse woede laat afneem het nie. Dit is in hierdie tyd dat Jeremia optree. Die grootste reformatie ooit tref Israel. Dit is soos die Martin Luther van 31 Oktober 1517, wat die wereld verander het. Is het koning Josia wat sweepende godsdienstige hervormings inbring, wat elke siek afgoderij stop, wat dit afbrand, afbreek. Wat denk jy sou Jeremia gepreek het? Wel, kom ons gaan kyk. Ons sluit aan by Jeremia 2 en by Jeremia hoofstuk 3. Ek lees bijvoorbeeld in Jeremia 3 vers 6, dan gaan ek terug naar hoofstuk 2 toe. Dit was tijdens die regering van koning Josia. So ons kan hierdie preke van hom precies plaas. Verzeker, so jy handig geklap het, as jy Jeremia was. Dis waar een profeet droom, dis waar een christen droom, dat daar een godvreesende regering sal wees, dat die land die Here sal dien, dat reformatie een terugkeer en een voren toe gaan, na God toe sal wees, dat mense die knie sal buig voor die Here, dat daar weer vasdae en paasfeeste gevier sal word, soos wat die Here dit bedoel het. En het gebeur. Maar Jeremia, die man van die Here, kyk fijner, sy oor is by die Here. En by Jeremia is daar een diepe kommernis, hier is uiterlik. Ja, ons kry nou al die afgodstempels uit. Ja, ons kry nou al die priesters uit.
Ja, ons reinig nou die tempel. Bedoelende, ons kry nou al die rubbish daar uit. Maar mense se harte is nie lekker nie. En nou hier kom ons by 'n sleutel wat jy nodig het om Jeremia te verstaan. O, hy is die profeet wat vir 40 jaar die moed het om te sê, Ko amar Yahweh, so sê die Here. En hy sê dit dapper en aanhoudend en in jou gesig. Maar Jeremia is die grootste evangelis van die Ou Testament. Dink ek amper van die Bybel. Jeremia is die profeet wat die meeste bekering en bekeringsboodskappe het. Jeremia 2 en 3, kom ons sluit aan, in die tyd van koning Josia. Ek gaan net sulke grepe uithaal, want ons gedagte is nie om teks vir teks nie, ons kan nie, maar ek wil net hier en daar by die lyne van Jeremia saam met jou stilstaan. Jeremia 2, 7 gedigte as jy wil. 7 gedigte waar die Here begin, en ek gaan net so by so 3 van hulle, net vinnig saam met jou vir 'n oomblik aansluit. Jeremia 2 vers 1. Die woord van die Here tot my gekom. Typisch profeet. Dit word nie als een extase, als een bonatuurlike, dit is net die Here se woord. Hebreeuwse woord vir een woord, dabar, davar, soos ons het sou sê, davar Yahweh, die woord van die Here kom tot hom. So sê die Here, ko amar Yahweh, so sê die Here. Typische profetiese aankondiging. En dan hoor ons dit, die eerste gedig. Ek onthou nog hoe getrou jy aan my was in jou jeug. Hoe lief jy my gehad het, toe jy my bruid geword het, Jeremia 2 vers 1, toe jy my in die woestijn gevolg het, in een wereld waar niks geplant word nie. Israel was toe aan die Here gewys soos die eerste vruchte van die oes. Ons onthou, ons hoor die beeld wat jy by Josia het. En nou is hier een belangrike ding, Jeremia gebruik hier so ou Israel, wat nie meer bestaan nie, wat deur die Assyriërs vernietig is, 722, en die 10 stamme wat daar was, en verseker het hy dalk die profeet Hosea geken, en Hosea het gewaarsku vir hierdie, vir Israel, jy onthou Hosea 10, Hosea 2, Hosea 1, dat God in Israel een liefdesverhouding het, dat God soos 'n minnaar Israel die hof gemaakt het, dat hy met sy liefde oorweldig het, en aan die andere kant, dat hy soos 'n pa, vader om oor hierdie kind ontferm het. Dis die taal nou van Jeremia, intimiteit. God wat in die woestyn sy bruid gaan haal het. En dan kom die tweede gedig, poëtiese aankondiging, vers 4. En nou het ons 'n aanklag. Ek wil net so vir 'n oomblik daarby stilstaan saam met jou. God kla Israel aan. Dis nou 'n hofgeding. Hoor die woord van die Here, mense van Jakob. So sê die Here, waarin het ek geval? Die Here vra nou vir hulle vraag. Dat julle voorvaders van my al weggedraai het en dat hulle al hierdie nikswerd afgode gedien het. Hulle het nie gevra waar is die Here wat ons uit Egipte land tot optrek het nie. Hy het ons deur die woestyn gelei, deur 'n droë wêreld vol slote. Vers 7 van hoofstuk 2. Ek het julle in 'n vrugbare land gebring. Om die vrugte daarvan te geniet. Maar toe hulle in die land gekom het, het hulle dit verontreinig. Vers 8, die priesters nie gevra waar is die Here nie, nou op 'n positiewe sin, waar is die Here wat so goed is vir ons nie? Die wat my wil moes bekend maak, het my nie herken nie. Die regeerders het hulle teen my verset. Daarom, vers 9 van Jeremia 2, kla ek jou weer aan, sê die Here, en ook jou nakomelinge, kla jou aan. Die Here sê, en dan sê die Here ter sy verdediging, gaan bietjie daar na die heidene lande toe. Het 'n nasie al ooit so iets gedoen, of van die ander nasies, dat hulle gode verruil het, soos julle met my die almagtige doen, dat hulle gode afgespeel het in mekaar. Julle is erger as die heidene. Hulle los nie as hulle dooie afgode nie, maar julle los die lewende God. Julle het my verwerp. Dis wat Jeremia sê in die tyd van die reformatie. Ja, hy is bly vir koning Josia. Ons sien in 2 Kronieke 35, dat daar word ook gesê, Jeremia het gerou toe koning Josia dood is. Maar Jeremia is nie blind nie. En die Here sê, Jeremia, dis mooi om uiterlik nou te reformeer. Daar is soveel chaos na 57 jaar van staatskaping, op 'n vlak wat net ongekend is, dat daar baie nuwe werk. Jeremia,
Ek soek karakter, ek soek mense wat hulle harte verander. En daarom die mooie Jeremia 3, een van die mooiste hoofstukke in die hele Bybel, waar die bekeringshart van God deur sy profeet na die volk toe gekaats word. Kom ons kyk 'n paar oomblikke. Jeremia 3 vers 1. Die Heere vra, mag een man, as hy van sy vrou skei en sy hem verlaat, en een ander man sy vrou word na toe teruggaan? Dan sê die Heere, jy het by so baie minnaresse geslaap, wil jy na my toe terugkom? Kyk op al die heuweltoppe, 3 vers 2, waar het jy by jou minnaars, waar het jy nie by jou minnaars geslaap nie? Jy het gehoreer. Vers 4, en nou noem jy my skielik jou vader, en jy sê, jy is my vriend, van dat ek een kind was, sal jy vir altyd kwaad wees? Die Heere sê, die Heere Jeremia, ouwens, jylle loop weg soos ontrouwe huweliksmaat achter elke ander vrou aan, en dan kom jylle net so vinnig en sê jylle, ach, maar jy is nog my vader, dan denk jylle, ek moet tevrede wees. Dit was tydens die regering van koning Josia 3 vers 6. Die Heere het vir my gesê, het jy gesien wat die ontrouwe Israel gedoen het? Sy het op elke hoë berg en elke groenboom gaan ontug pleeg. Ek het gedink, nadat sy al die dinge gedoen het, sal sy na my toe terugkom, maar sy het nie teruggekom. En haar ontrouwe sister Juda het dit alles aanskou. En toe het ek die trouwelose Israel oor het alles verstoot, die skeibrief van haar gegee, en nou verwys God na die val van die 10 stamme, daarbo, in Samaria. En hy het gehoop Juda, hieronder die Israel wat oorgebleid, sou dit sien en hulle bekeer, en hulle het nie. So die 12 stamme, die 10 wat verwoes is deur die Assyriërs, die 2 hieronder in die tyd van koning Josia, Juda en Benjamin, hulle het nie geleer toe die 10 stamme vernietig is nie. Nou sê die Heere, trouwelose Israel, kom terug, ek sal nie langer vir julle kwaad wees nie, want ek is getrou, vers 11 van hoofstuk 3. Dan Godse aanbod, vers 13. Erken net jou skuld, dat jy teen die Heere jou God in opstand gekom het, deur onder elke groenboom vreemde gode te dien. Vers 14. Kom terug, kinders wat afgedwaal het, sê die Heere, en ek maak julle my eiendom. Ek sal julle vat, een uit die stad, twee uit die familie in julle nasion bring. Ek sal vele herders gee na my hart, en hulle sal julle verstandig en met insig lei. Die Heere sê, ek bring julle terug. In daardie tyd, vers 17, sal hulle Jerusalem noem die troon van die Here. En moet net nie hardkoppig bly nie. Vers 19, ek het gesê, hoe graag wil ek jou seën maak, en in jou lieflike land gee. Ek het gesê, noem my vader, en moet nooit weer van my af wegdraai nie. En dan sê Israel, in vers 22, kyk, ons kom na u toe, want u is die Here ons God. Die lawaai op die heuwels lever niks op nie. Redding kom net van God af. Een aangrypende hoofstuk waar God vertel, hoofstuk 3, van die mooistes, gaan lees dit in detail, ek krap net die vernis vir jou af, van hierdie trooste, of hierdie trouwelose Israel, die 10 stamme, toe die Assyriërs hulle kom vat in 722-21. En nou is die Egiptenare en die Babyloniërs op die toneel, en tyd van koning Josia is hy bezig om 'n pad vir die Here oop te kap. En is Jeremia wat sê, ouwens, nou moet julle harte verander. Kyk wat het gebeur in die 10 stamme. Hulle het weggeloop. Leer by hulle. Ek nooi julle, kom terug. Kom terug, soos kinders na hulle ouers toe. En dan sê die Israeliete en 'n paar mense, ons kom terug na u toe. En dan hoor ons in hoofstuk 4, Vers 1, as jy jou wil bekeer, moet jy jou tot my bekeer. As jy jou afskuwelike afgode voor my wegvat, wanneer jy nie meer dwaal nie, dan moet dit die waarheid wees. So moet nie net 'n beter mens word nie. Ja, dis die boodskap van Jeremia. Ek hoor so baie ouens hier in ons dag wat sê, ek wil net 'n beter mens word. En dis wat elke televisie ou sê, weet, word 'n beter mens. En ek vraag altyd, beter as wie? Hoeveel % wil jy beter word? Dis 'n absurde opmerking eintlik, en toch gebruik almal dit onnadenkend. God sê nie, julle moet beter mense word nie, julle moet goeie lewens leef nie. Hy sê, as julle julle bekeer, moet julle julle tot my bekeer. So maak baie seker wat jou motiewe is, Israel. Maak baie seker, jy moet nie net na die Here toe kom om sy seën te hê nie. Draai terug,
zodat jy om die oë kan kyk. Laat hy minder van jou rug en meer van jou gezicht zien. En vat jou afschuwelijke afgode weg. Moet nie speeletjie speel nie. Die Heere klop aan die deur. Die profeet Jeremia is op straat. Die koning Josia hervorm. Een nieuwe tijd het aangebreek. En dan tragedie op tragedie. Die nieuwe wereldmachte ontplof. Die Babyloniërs het pas die Assyriërs uitgehaal of hulle is op pad om hulle uit te haal. En dan is daar oorlogswolke in die lucht. Die jaar 609 maak die farao sy manne by mekaar in Egypte en hulle trek hier af en hulle vat kort pad deur die Israel vlakte daar by Megiddo voorbij, by die berg Karmel. En koning Josia besluit, hulle gaan nie deur sy land nie. En hy trek op en daar word hy doodgemaak. En Jeremia huil, dis die einde van die groot hervormer. Voor altijd is daar een einde aan een koning wat een hart het van die Here. Een nieuwe koning kom op die toneel. Koning Joas, die Egyptenare stel hom sommer vinnig aan in die jaar 609. En hy regeer so 'n paar jaar, maar ek lees, daar is eintlik net hierdie verwysing so vinnig na hom. Daar in Jeremia hoofstuk 22 hoor ek so vir 'n oomblik dat hierdie drie maanden wat hy optree, stuur die Here Jeremia na die koning van Juda toe. In die eerste 12 verse. Eindelijk is hierdie profesie teen al die konings van Juda, maar ek lees in vers 11, so sê die Here oor koning Salem, dis maar sy ander naam, van Juda, die seun van Josia, wat koning geword het in die plek van Josia, sy pa, maar wat van hierdie plek al weggegaan het, hy sal nooit weer hierheen terugkom nie, want hy sal sterf in die plek waarin hom in ballingskap weggevoer het, 3 maanden, toe vat hom weg, en Jeremia sê, dis wat die Here sê, gebeur. Daar val hy. En daar kom die nieuwe koning Joachim toe op die toneel. Deur die Egyptenare aangestel in die jaar 609 voor Christus. En Joachim was die koning wat Jeremia se lewe louter blouter hel gemaak het. Daar is nie eens ander taal nie. Van die jaar 609 tot die jaar 598 is God ewe skielik minder welkom in Jerusalem. Die nieuwe wereldmagte is op die toneel, die Assyriërs is verslaan, Egypte is op die toneel en die Babyloniërs is op die toneel. Die Egyptenare is op hierdie stadium bietjie aan beheer en hulle ruk op en Nebukadnesar is getrou hierdie einste Joachim is getrou aan hulle. En hulle laat hom geweldig baie belastings betaal. En dan lees ons dat Jeremia begin optree en dat hy begin profeteer teen hierdie goddelose koning. Maar in hierdie tyd is het Jeremia wat altyd, en net vir 'n oomblik ons laaste stukkie van hierdie reis, wat altyd 'n groter prentjie hou. Ja, hy is hierdie profeet wat in die situasie is soos in die tyd van Josia. Maar hy is ook die profeet, wat een groot wye prentjie hou, wat een tydlose profesie het, wat weet van die groot God van hemel en aarde, wat al sy gewalg deur hierdie goddelose konings, al sê hy sy eie stad Jerusalem sal val, is het God wat boor die horizon kyk, en wat vertel dat God, ja, die lot van sy volk sal verander, ook die ballinge daar in die vreemde, in die buitenland, en ook die lot van Jerusalem. En kom ek sluit net vir 'n oomblik aan, daar in vers 18 van Jeremia 30. So sê die Here, ek sal die lot van Jakob se woonplekke verander, en my ontferm oor al die streke waar hy woon. Sy stad sal uit puin herbou word, die paleis sal staan waar hy hoort, daar sal weer lofsange uit hulle uitkom, en feestliedere. Ek sal my volk baie maak, vers 22 van Jeremia 30, julle sal my volk wees, en ek sal my God wees. Hoofstuk 31 vers 1, daar die tyd sal ek die God van al die stamme van Israel wees. En dan word daar vertel hoe die Here Israel sal by mekaar maak, en dat hy hulle sal vergewe, en dat hy hulle met geduld sal dra, en dat hy hulle sal inbring van die uithoeke van die aarde af,
en dat God sy volk sal raak sien en uiteindelik die belofte van die nieuwe verbond, die grootste woorde waarschijnlijk wat die Nieuwe Testament net so optel, Jeremia 31 vers 31. Daar kom een tyd, sê die Heere, dat ek met Israel en Juda een nieuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat het met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat en het Egypte laat trek het nie. Hulle daar die verbond verbreek. Vers 33, dit is die verbond wat ek in die toekomst met Israel sal sluit, sê die Heere. Ek sal my woord op hulle harte skryf en in hulle gedagtes vastlê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Die tydlose woorde van Jeremia, die woorde wat die Nieuwe Testament optel, die woorde wat vir Paulus die rugsnoer word om die werk van die Heilige Gees te verstaan. As hy in 2 Korintiërs 3 skryf, dat die wet van Moses was op die hart, daar kom hier die tyd, dat God sy wet op ons harte sal skrywe. 2 Korintiërs 3, die Hebreërbrief, leef uit hierdie tekste, wat vertel van die nieuwe verbond wat God maak, waar God sy wet harttaal geword het. Dit vat die Nieuwe Testament om Jeremia nog verder te neem, nog verder te dra. Ons sien vandag in hierdie reis saam met ons, dat koning Josia groot hervorming gedoen het. 2 Konings 22, 23, vertel van hierdie wonderlijke tyd. Maar Jeremia roept die volk na nog een hoër standaard. Moet nie net uiterlijk verander nie. Jeremia 3 en Jeremia 4, bekeer julle na God toe. Want God is soos 'n minnaar op julle hakke. Hy is soos 'n vader op soek na sy kinders. Hy is die jaloerse God wat julle nie deel nie. Hou op met julle heidense gebruike. Verwyder dit. Lewe rein, lewe heilig. En dan, as hierdie koning sterf en 'n nuwe koning kom op die toneel, in die donker wolke van afgodery en van oorlog en van vernietiging, word die nuwe teks van Jeremia, dan sien Jeremia so oor die horizon van daar die nieuwe dag, dat God sy wet en sal oorskryf in ons harte. Dis ook die droom van Esegiël, 'n tydgenoot van Jeremia. In die jaar 598, wanneer Jojakim, by wie ons volgende keer stilstaan, en die preke van Jeremia in daai tyd, dis in daardie tyd 598, dat Esegiël uit Jerusalem ook weggevoer word as 'n balling. En in die tyd van Jeremia tree Habakuk ook op, waarschijnlijk rondom hierdie tyd, wanneer Jojakim op die toneel is, is die profeet Habakuk ook daar. God vergeet nie sy mense nie, ons het al gehoor hoe die profeet Hulda opgetree, die vroulike profetes. En is die Esegiël wat ook droom, Esegiël 36 vers 26, so net soos Jeremia, van die nieuwe dag van die Here. Pinkster vertel, die Gees het gekom. Jy en ek het nuwe harte gekry. Nee, nou gee ons nie meer ons harte vir die Here nie, nou gee die Here sy hart vir ons. Nou nooi ons nie meer die Here in ons lewe in nie, nou nooi die Here ons in sy lewe in die lewe van Christus. Kom ons bid. Dankie Here, dat ons saam met Jeremia hierdie tweede reis kon doen. Dankie Here, dat U die Here is van nuwe harte. Dankie vir 'n koning soos Josia. Gee ook in ons dag vir ons Godvreesende leiers. Ons bid vir ons leiers. Ons bid vir onsself, Here, dat elke keer wanneer ons bekeer, ons na U toe sal bekeer. Gee vir ons U hart in Jesus naam. Amen.